Die bekende Franse filosoof Simone Weil het op 'n keer oor aandag geskryf en toe sê sy, aandag is een van die suiwerste vorme van barmhartigheid, maar dit is ook die moeilikste vorm van barmhartigheid. En ek dink wat Simone Weil hier probeer sê het, is dat die mense wat ons na kyk, wat ons sogenaamd dink lei, mense wat honger is, mense wat swaar kry, mense wat deur moeilike tye in hulle lewe gaan, ons dink altyd dat hulle op soek is na materiële dinge van ons af, soos brood of kos of klere of 'n kombers. En aan die een kant is dit waar, dit is iets wat hulle brood nodig het en dit is hoekom ons graag hierdie dinge vir mense wat behoeftig is gee. Maar aan die ander kant kom ons agter dat mense wat behoeftig is eintlik eerste smag na aandag. Hulle smag daarna dat mense hulle sal raak sien vir wie hulle is. Nie vir die bondeltjie probleme wat hulle het nie, nie vir die bondeltjie uitdagings wat hulle het nie, maar vir die mense wie hulle werklik is. En hierdie gedagte van Simone Weil het eintlik my weer laat dink aan dit wat in Johannes 5 staan. In Johannes 5 is Jesus by die bad van Bethesda. En die skrywer van Johannes 5 vertel vir ons dat Jesus daar by die bad van Bethesda 'n man gesien het wat vir 38 jaar lank al siek was. En hy kla eintlik teenoor Jesus. Hy sê dat hy vir 'n baie lang tyd nou al by die bad van Bethesda was en dat daar niemand is om hom in die waters van die bad van Bethesda te sit wanneer daar die waters aan die roer begin kom nie. En die oomblik wanneer hy wel in die waters kan inkom, dan is daar gewoonlik iemand wat voor hom indruk voordat hy sy voete in die waters van die bad van Bethesda kan sit. En die wonder is dat Jesus hom nie sommer self optel en hom in die bad van Bethesda neerlê nie. Jesus genees hom nie sommer dadelik van sy siekte nie. Jesus vra hom eintlik 'n baie interessante vraag. Die eerste ding wat Jesus vir hom sê is: "Wil jy gesond word?" Nou elkeen van ons sal hierdie vraag hoor en dink, wat is Jesus eintlik besig om vir hierdie man te probeer sê? Is dit nie eintlik 'n eenvoudige vraag wat Jesus hier vra nie, want hoekom sal die man enigszins by die bad van Bethesda wees, 'n bad wat bekend was vir sy geneesende waters, as hierdie man nie daar was om gesond te word nie? So hoekom is dit vir Jesus enigszins nodig om hierdie vraag te vra? Is dit nie eintlik 'n irrelevante vraag nie? Die ding is, daar is twee maniere hoe Jesus kon gekies het om na hierdie man te kyk. Jesus kon hierdie man in sy nood raak gesien het as 'n bondeltjie probleme wat opgelos moet word. Jesus kon 'n selfdiagnose gedoen het oor hierdie man se probleem en gedink het, ek moet hierdie man maar net so vinnig as moontlik genees. Maar dan het Jesus hom nie raak gesien vir die mens wie hy werklik was nie. Dan het Jesus hom eintlik maar net gesien vir die som totaal van die probleme en die uitdagings wat hy het. Jesus kies 'n ander manier, 'n alternatiewe manier om na hierdie man te kyk. Jesus sien hom nie as 'n bondel probleme wat opgelos moet word nie. Jesus sien hom raak vir die mens wie hy werklik is. En daarom is dit vir Jesus nodig om nie sommer net in te spring en die man se probleem op te los nie, maar om werklik waar stil te word en by hierdie man te gaan sit en te vra, "Wil jy gesond word?" Hierdie vraag is baie meer as net dit wat het op die eerste oogopslag lyk. Hierdie vraag is eintlik 'n vraag wat deur al die probleme van hierdie man breek om by die essensie van wie hierdie man is uit te kom. Jesus wil hierdie man se hart raak sien, lank voordat hy hierdie man enigszins help deur hom te genees. En ek dink Jesus het hier gedoen wat Simone Weil gedoen het. Simone Weil herinner ons dat aandag heling voorafgaan. Aandag is die eerste stap op die pad van gesond word. Aandag, werklike aandag, nie daar waar ons mense sien met hulle hoopie probleme of die hoopie probleme wat hulle het en dink dit is die som totaal van wie daardie mense is nie. Aandag waar ons deur al daardie probleme kyk en mense se harte raak sien vir die mense wie hulle werklik is. En dit is my droom en my gebed vir my en jou. Mag ek en jy besef dat aandag die eerste tree is op pad na heling toe. Mag ek en jy besef dat aandag die suiwerste, maar ook die moeilikste vorm van barmhartigheid is. En mag ek en jy die mense rondom nie sien as 'n hoopie probleme wat gediagnoseer moet word en opgelos moet word en geetiketeer moet word nie. Maar mag ons verby al daardie probleme kyk en mense se harte raak sien, hulle menswees raak sien, want dit is immers die belangrikste. Hemelvader, baie dankie dat u verby al ons probleme kyk en dat u die diepte van ons harte raak sien en ons menswees raak sien. En Vader, dankie dat ons ook die voorreg het om in u voetspore te loop en dat ons ook daarom
aandag kan gee. Nie oppervlakkige aandag waar ons mense sien as die som totaal van hulle probleme nie, maar waar ons deur dit alles kyk, deur daardie harde kors en hulle harte raak sien. Vader, mag U elke dag, elke oomblik en elke tree wat ons agter U gee, ons hoë oopmaak vir mense se harte, want ons weet dat aandag die suiwerste vorm van barmhartigheid is. Amen. Baie dankie dat jy vandag die tyd geneem het om saam met my te kuier. Ons kuier verseker gou weer.